Mike en Lee-Ann oorskry die grense. Gary gee vir Zoe 'n waarskuwing. En wat vang Justin aan wat Ruiterbos aan die gons het? Ek's Jacques en jy kyk TV Praatjies. Kom ons kyk wat wag in Suidooster van 18 tot 22 Mei 2026. Kom, laat ons waai. Maandag 18 Mei. Zoe gee voor dat sy oukei is, maar ons almal weet sy is nie. Justin en Hugo stamp koppe. Leanne en Mike probeer vir Bridget oortuig dat hulle weer op goeie voete is. Bridget is glad nie onnosel nie. Glo nie sy gaan daarvoor val nie. Of wat sê julle? Dinsdag 19 Mei. Gary bevraagteken Justin se vriendskap met Hugo. Mike en Leanne oorskry die grense. Hulle sê mos daar is 'n dun lyntjie tussen liefde en haat. Kom ons kyk maar net hoe dun daai lyntjie gaan wees. Viper daag op in Nazim se wêreld. Hier kom moeilikheid. Woensdag 20 Mei. Hugo kruip weg vir die paparazzi by Justin se plek. Mike en Leanne spandeer meer tyd saam. Angie is vol hoop dat Wade haar die ja-woord gaan vra. Maar die vraag is, gaan hy? Donderdag 21 Mei. Zoe probeer kyk hoe die pad vorentoe sonder Wade gaan lyk. Nazim ontdek 'n ander kant van Viper en Mike verras vir Leanne. Ooh, dit klink lekker. Vrydag 22 Mei. Ruiterbos gons oor wat Justin gedoen het. Gary waarsku vir Zoe terwyl Eva Nazim weer onkant betrap. Dit klink of die mense van Ruiterbos 'n vol week van drama gaan hê. Moenie vergeet om in te teken nie. As jy meer Suidooster video's wil kyk, klik gerus nou op die playlist wat op die skerm verskyn. Soos altyd, bly dramaties en ek sien jou weer in die volgende video.